Goeienaand sy kykers. Vanaand ons is by die vrou en die man van die aand, van die geleentheid, van die grand opening. Vanaand is ons hier met hulle en kan u gou net vir u vinnig voorstel wie is en waarvandaan u kom? Ek is Dawn Smith. Ek is van Villiersdorp, 12 jaar gebly in Johannesburg. En ek dink daar het die blootstelling gebeur. Daar het alles Alles gebeur, ja. Die visie het die Here gegee 2016 en 2017 toe kom maak ek 'n besigheid oop in die dorp. En daarvan af het ek net klampad. Yes, ja. Dan het net in plek In plek geval, ja. Yes. En het was 'n journey gewees, verstaan? En dan die Don het gou vir die kykers sê van vanaand waar dit is. Ons is by die grand opening en ons is hier by die Auntie Don se plek. Hoe het Auntie Don gevoel vanaand met die opening? Hoe was Auntie Don? Hoe was die gevoel van binne af? So, dit was baie emosioneel. Maar ek moet ook sê die Here was in die saak en ek is baie dankbaar en geseën vir dit wat die Here op my pad gesit het. So ja, die 6de Junie toe die Heilige Gees van my met my praat oor crazy faith. Moes ek toe daai oggend die stap neem om vir die eienaars te vra vir 'n stukkie grond, want dit is die oomblik wat die Here met my gepraat het. En ek het daai oomblik gebruik en met die eienaars gepraat en vir hulle gevra vir die grond en ja, ek kon nie glo die terugvoering wat hulle gegee het nie. Dit was onmiddellike ja. Ek was regtig uit die veld uit geslaan en van daai tyd af het alles in plek geval. My man lief het vir my ondersteun. Ons is deur baie diep dinge, maar alles het vir ons in plek geval. Geval, ja. En die Here aan ons kant het alles in plek geval. Yes. Nou ons is praat nou van Crazy Faith. Dis nou die venue se naam, kykers. Crazy Faith. En kan jy dan gou vir hulle sê waar dit is? Waar is Crazy Faith? Waar is hy gebased? Ek dink my man kan daai een antwoord. Okay. Okay, Crazy Faith, nee, is op 'n plaas gebased. Nee. Die plaas se naam is Swartstom. Plaas. Dit is so 6.5 kilometer, Kilometer, ja. van die Theewaterskloof brug af. Op die Draaiwegpad. Ja, dis waar die Crazy Faith sal kry. Die bord teen die pad sal nie sê Crazy Faith. Faith, ja. Maar dit sal sê Swart Swart Stomp, ja. Yes. Pragtig gesê. En kan die Don vanaand het dan die Don vir ons lieflike kykers. Daar is nou vir jou pakkette uitgepak hier. Verstaan nie? En ek wil net vanaand gou aan die Don gou net vir die kykers net vlugtelik verduidelik. Ons het drie, ons dierbares, ons het 'n special kykers. Drie verskillende pakkette met drie verskillende pryse. En die Don verduidelik gou vir hulle hoe die pakkette werk en die prys en wat daarmee gepaard gaan. Ja, ons het drie pakkette, die goedkoopste enetjie, ek noem dit die small pakket. Hy is R350 per persoon. Hy sluit die deco in, hy sluit jou drie-gang maal in en jou drink sluit dit ook in. Dan kom ons by die tweede pakket. Hy is R450 per persoon en dit is ook 'n drie-gang maal en Ja, dis, ja. Dis het Ek mos nou die Ja, sorry, en dan is die venue ook ingesluit. Ingesluit. By elke pakket is die venue ingesluit. Dan het ons een van R550. Hy het ook 'n DJ wat ingesluit is Ingesluit is, daar. Ja, en ja, hy is daai topklas, hy is die laats. Pragtig. Daai is nou die grand enetjie. Met jou venue. Ek dink jy sal beter kry vir daardie drie pakkette nie. Ja, Regtig kykers, waar. dis nou alles ingesluit. Dis nou drinks, the lot met net verskillende pryse. So dis venue alles ingesluit. Daar is niks addisionele koste nie. So ons gaan die details deurstuur van Auntie Don se Crazy Faith. So ja, kykers, julle sal nie spyt wees nie. Baie dankie. Baie Auntie Don dankie. en Uncle Jonathan. There's no Baie hiding dankie. cost. Hartseer. There's no hiding cost. Goeienaand sê kykers. Vanaand staan ons hier voor 'n groot, groot gees. So ek wil net hê hy moet vir homself gou voorstel vir die wat hom nie ken nie, wie hy is. Pragtig. Ja, dankie. Nelen, vir die Voorreg is maar altyd maar voorreg. Is jou reggie? Yes. Maar is altyd 'n voorreg. Voorreg, ja. Ja, as die wat my nie weet nie wie ek is nie, ek is Angelo Davids. Hulle sê ek speel rugby, so ek dink ek speel rugby. Maar ja, ek is 'n professionele rugbyspeler. Al die pad van die klublevel af. Ek speel nou tans in Johannesburg by die Leeu's. Ja, so dit is nou waar ek is. Maar as ek nou vandaan die skoonma se opening, grand opening. So, ja, dis wie ek is. Ja, en ons vanaand hier by skoonma se grand opening, Crazy Five. Wat het u ervaar vanaand? Hoe was dit gewees? Ek dink die gebaar was baie mooi. En om te sien hoe die mense na aan haar trots op haar is. Obviously, niks van hierdie kon sonder die Here gebeur het. So gee die Here altyd al die eer, al die lof. Want dit kom hom toe. Toe, ja. So ja, die Here verdien al die lof, al die eer, en mens kan sien my skoonma het baie hard gewerk vir hierdie. So sy kan trots wees op haarself. Ons is trots op haar, maar ek dink sy moet meer trots op haarself wees, want dit is net van next dag wakker word en dan besluit jy nou nee, ek gaan nou iets, dis 'n proses. Proses, ja. Dit is 'n ding wat jy aan lankal gedink het, Gedink het, ja. Gefas het voor, gebid het voor, so sy kan definitief baie trots op haarself. Ek is haar skoonseun, is baie trots op haarself, want veral omdat dit 'n kleurlingvrou is. Pragtig. Jy kry nie baie kleurlingvrouens Is so. of kleurlingmans wat sê hulle het hulle eie besigheid opgemaak, wat hulle eie venues het. So vir 'n kleurlingvrou wat gestap het met geloof en gevra het vir die Here vir hierdie proses, sy kan trots op haarself. Soos ek gaan weer sê, veral omdat sy 'n kleurlingvrou is. Want baie min kleurlingmense kan sê hulle is business owners. So, van my kant af, ek is baie trots op haar. En ek weet mense wat hier is, is ook trots op haar. Pragtig. Baie dankie, Angelo, man. Ons waardeer dit. Baie dankie. Asai. So goeienaand, sê kykers. Vanaand is ons hier met die MC van die aand, van die geleentheid, van die grand opening. So, kan u gewoon net u self voorstel aan die kykers, wie is en waarvan u kom? Goeienaand aan die kykers. Ek is Chester, ek is al die pad van Worcester. En ja, ek is maar bekend in Worcester as MC en dan is ek bekend as 'n ou radioomroeper. Ou radioomroeper, pragtig gesê. Kyk, ons is vanaand hier by Auntie Dawn se grand opening. Kan u vir my net sê, u het mos nou van daai kant af die kant toe. Wat het u ervaar vanaand van die grand opening? Kan u net aan die kykers kortliks sê wat u ervaar het? Ek gaan hom so kort as moontlik. Hom kort, hom kort. Okay, jy sien toe ek daar sit en ek kyk so oor die skare. Die weerspieëling van hierdie agterkant van die deur. Toe besef ek net dat hierdie Crazy Five grand opening het vir my net weer 'n opening gegee van wat geloof is. En geloof is 'n ding wat jy in aksie insit en dit is wie Dawn is. Sy is iemand wat as sy's 'n go-getter. En vir daai go-getter spirit het ek vanaand gesê vir myself toe ek vanaand hier sit en ek kyk so oor die skare, toe sê ek myself, "Wow, look at the go-getter." God gave her something, so she went for it. And even though all the obstacles, het sy dit nog steeds gemaak. En dit is dat hierdie grand opening vanaand net vir my 'n eye-opener was, dat geloof is 'n vaste vertroue wat jy in die Here moet hê. Pragtig gesê. En u sal definitief vir die kykers sê hulle moet gebruik maak van Auntie Dawn. Definitief. Jy weet, as ek nou vir jou praat van breinmense wat regte kos dan sê ek vir elke kyker, jy gaan nooit 'n fout maak om gebruik te maak van Dawn Catering, van Crazy Five se venue, gaan jy nooit spyt wees nie. Ag wat, jy kan jouself jou lyf vir tyd En jy moet onthou dat Dis deel van die is pakket. hier waar jy spotgoedkoop pryse sal. So kom geniet hierdie tyd saam met ons. Pragtig, baie dankie. Dankie. So, goeienaand, sê vanaand is ons as hier as 'n gas staan ons hier met 'n gas en ek wil net hê sy moet haarself voorstel aan die kykers. Okay, ek is Roberta Botha Davids. Dis Dawn se peetkind. Ek het mos al so voor haar groot geraak van kleins af. Was my personal nanny. Ja, ons het altyd opgekyk na haar. Sy was altyd ons rolmodel toe ons kleiner was. En nog altyd met dit wat sy bereik het. Pragtig gesê, man. Ons is vanaand mos nou hier by die grand opening. Verstaan? Wat dink u, wat het u vanaand ervaar van Crazy Five? Wat het u vanaand hier ervaar? En hoe was dit vir u? Oor die grand opening? Vir my was dit 'n belewenis om te sien my peetma se droom het waar Pragtig, pragtig. Al opofferinge. Ons praat altyd van as plaaskinders het ons bereik. En wat sy bereik het nou al, kan trots wees daarvan. So wat Ellen eintlik vir die kykers wil sê is, hulle sal nie spyt wees as hulle gebruik maak van Auntie Dawn en Crazy Faith nie. Nee, glad nie hoor. Pragtig, Dis pragtig. En nooit nie. Ons is altyd mos 'n mens, wel tevrede. Soos sy het my verras een tyd met my troue se reëlings. So sy het vir my gesê, ek gaan vir jou jou wedding invitations maak en sonder om met haar te sit en bespreek het hulle my, oh, het was 'n wow. Pragtig. 'n Butterfly team. Met my rainbow colors, want ek geweet ek hou van butterflies, rainbow colors, so as klein goedjies wat ons eers van gepraat het, die opvang en bring hulle dit in jou tema. Baie, baie, baie dankie, né? Ons waardeer dit. Dankie. So goeienaand sê kykers. Vanaand is ek met Auntie Dawn se ma. Ja, hulle noem vir haar ouma. Sy is deel van die personeel staf en sy werk vir Auntie Dawn. Sy is die een wat in die kombuis is en so en so. So ouma, Ek gaan my miskien in as ouma net vir ons kan sê, net in korten, wat ouma dink van vanaand, die grand opening, en wat ouma vir die kykers kan sê, hoekom hulle na Crazy Faith na toe moet kom. In korten, wat sal ouma vanaand Ek sê? sal vanaand sê, vir die customers sê vanaand in Crazy Faith, ek weet vanaand is die dinge van die Here af. En julle moet kom en hulle sal nie mis nie. Alles is 'n sukses. Yes, hulle sal nie spyt wees nie. Hulle sal nie spyt wees nie. Wat ons doen, doen ons als in die hart van die Here uit. Pragtig. Mense in die pakkette wat sy voorgestel het, kom en kom trou. Dat ons kan werk, want ek is 'n werker van. Pragtig, pragtig gesê ouma, nee. Dankie. Vanaand is ons weer eens hier met 'n gas. Kan u gou net vir u self voorstel aan die kykers wie u is? My naam is Letitia Smit. Ek bly op Gravy Plaas en ek is Dawn Smit se skoonsister. Pragtig gesê. Letitia, kan u vir my sê wat u vanaand ervaar het met die grand opening van Auntie Dawn se eie venue? Wat het deur u se mind gegaan en deur die gevoelens gegaan toe u daar gesit het? Vanaand was dit eintlik 'n baie groot voorreg vir my om hier te kan wees. Om deel te wees aan Dawn se sukses en wat sy al baie lank wou gehad het en wat sy achieve het. En dit het my weer eens laat besef dat niks is onmoontlik by die Here nie. Niks is onmoontlik nie en 'n mens moet net glo. En dit was vir my 'n baie lieflike aand en dit was baie, baie nice. Pragtig. Baie dankie Letitia. En kan jy net vir die Dawn net so 'n paar wishes gee aan die oor die lig? As ek kortliks van Dawn kan sê, is Dawn is 'n vrou met uithou vermoë. Uithou vermoë, ja. En sy het hy dryfkrag. Sy is iemand wat opgeneem as sy haar mind op iets gesit het, dan doen sy dit. En ek wil vir haar sê alle voorspoed en alles van die beste. En ek glo en ek vertrou, soos ek al reeds vir haar gesê het, dat die plek Crazy Faith gaan 'n reuse sukses Sukses wees, ja. Sukses wees. Baie dankie Letitia, ons waardeer.